Hallo, ek is Ronel Besuidnout en hierdie is weer een heerlijke gesels oor veelkleurige mense hier op my eenmaal een weekse program Veelkleurig. Vanaand is daar een gas wat op geen manier een bekendstelling aan ons nodig het nie. Dana Snyman, waarskynlik een van die veelkleurigste mense wat ek ken, wat die veelkleurigste stories gesels. En ek wil jou dadelijk aan hom voorstel, ons gesels land en sand, en vanaand praat hy met ons oor sy verstaan van geloof en van hoop, en hoe hoop een werkwoord is. Dana, baie welkom. Dana, dis lekker dat jy ingestem het om met my te gesels. Ek weet, jy sit op die stoep, daar ergens by jou hotel, ek hoop jy het iets koels in jou hand, hier op Groot Brakrivier is het een bedompige dag, ek hoop het gaan goed met jou. Het gaan goed en dankie, dit is een voorreg, ek moet net sê die restaurant is toe, tot my spijt. Een van die goed wat ek nogal vir jou vroeger gesê het, is jy moet bykie vir my sê, mens kry ons nou die dynamische Paulusse, en dan kry jy die geliefde Johannesse, hulle is nou gewoonlik die sagte ouens, en dan kry jy die Thomasse, en die Marias, en al die mense. Wat karakter in die Bybel sal jy nou speel, as jy nou 'n kans sou hê? Ja, dit is 'n moeilike een. My tweede naam is Petrus. Ek is Daniel Petrus, is my tweede naam, ja. Dalk is die Daniel al gepas. Ja, Daniel, absoluut. En ja, ek het toch op Daniel Stuyl groot geraak, of klein gewees, waar my pa predikant was. En daar was ook een kuil gewees, ja. Ons hou jou by Daniel, by jou naam. Nee, ek het ons nog op die gedink al oor. En Petrus, ek klink my, ek het van een leidersfiguur gewees, kijk, hy is ook al woordvoerder vir die mense gewees. En ek is eindelijk veel van een leier nie. En, maar ek is toch met Thomas... Ek is nog die van die Thomas. Ek hoef die meeste gelowiges hulle self nie as die Thomas beleef nie. Ek is daar. Ek het toevallig weer, net toe wat hier gesê, toe kyk ek hier op my boekraak, het ek die boek wat ek jare terug gelede gekoop het, van professor Ferdinand Dais Nachtdisipel. Ja. En hy daar geskryf oor Nicodemus, wat nou nie een disipel was, maar een nachtdisipel. En ek het ook nogal, want dit is nou ja, jy met verfris het is Nicodemus was een fariseer goed. Ja. Hy toen die nacht moest gaan vraag. Dis reg. En daarmee kan ek my ook nogal identificeer, ja. Maar weet jy dat Nicodemus toevallig ook die ou was wat Jesus sy lichaam van die kruis afgehaal het? Hy het blijkbaar 50 liter nardusolie gekoop en daarmee het hy vir Jesus gesalf. Hy en Josef van Arimathea, nee? En so het hulle Jesus van die kruis afgehaal. So eintlik was hy toe op die ouend nie een nachtdisipel nie. Hy toe op die ouend een baie openbare volger geword, nie? Ja, nie. Nou ja, dan is ek blij. Aangename kennis, Nicodemus, nie? Ek wil nog net kyk die spelmis het. Dit sal ek jou later wys. Hy is een baie besonderse figuur, nie? Nicodemus, hy het later terloops, het hy een boek geskryf, ons weet nou nie of het hy is nie, maar die sogenaamde, dis die apokryfe boek, die boek van Nicodemus, en hy het nogal kom ons gesels bykie vandag oor jou, mense ken jou as a skryver, en hulle ken jou as a wat sal ek het noem, wat noem is het as een mens een tekst vir een film skryf, en hulle ken jou. Ek en Frank Opperman werk so saam, en ek het nou vir hom, ek het eigenlijk nog net die Frank geskryf, wat verhoog te gaan en so. Maar ek wil met jou gesels meer vanuit jou jou pad as een medegelowige, nee? Die pad van sukkel, die pad van hoop, die pad van vashou en die pad van dankbaarheid en die pad van struikel, al die gewone goeders waarmee gewone gelowiges mee sukkel. Vertel net eers my jou pad met die Here. Hoe het daai pad geloop
Vertel so 'n bietjie vir my van dit. Ja, dit, ek dink my pa is op my plan nie, ek sal oor myself hou. Ek sê my pa se predikant, ek vind in die NG Kerk was hy 'n goeie predikant geweest. Aanvanklik en was ek het ek is op Stellenbosch eintlik gebore, my pa laat gaan studeer. Dus ek het absoluut en tot ek was 3 jaar oud toe my pa se eerste keer beroep is. Grootfontein daarbo en my weet ja. En dis maar hoe ek my verstand gekry het al die jare uit die pastorie oogpunt. Ja. Ek het nooit as 'n tiener eintlik regtig in opstand gekom of daai tiener soort van vorming drang gehad nie. Ek het ja gesê vir alles. Verstaan wat ek bedoel, ek het geglo vir baie. Is jy nog steeds so? Nee, glad nie. Okay. En toe ek nou uit die skool te gaan en met die weermag kennis gemaak wat nie vir my baie goed was nie, dit was glad nie goed vir my nie. En daar het ek ernstige vrae begin vra en ek het gehaal so uit die weermag uit vriendelik gevra om te loop op 'n manier. Ek het daar ernstige vrae begin vra oor politiek, oor God, oor hoe ek groot geword het en as dit daardie storm toe kwai begin met my pa toe nou daarna het my pa ook betrokke geraak aan regse politiek. Hy toe die NG Kerk bedank en hy was 'n ruk nie 'n predikant nie, polis het gekoop. En toe het hy na die APK toe gegaan en die AWB betrokke geraak. Sê daar was geweldige tyd van konflik, iets wat ek eintlik nog nie bitter min oor geskryf het en wat ek nog wil. Ons sê amper in die manier wat ek dink iemand soos ek groot geword het en baie van ons is kerk en staat en politieke party en God en alles is half so iets een. Is of alles dieselfde ding as jy die politieke party bevraagteken en bevraagteken jy ook vir God. Ons sê so het ek groot geraak en het ek nou myself daar uit en ek is nog steeds 'n proses van jouself vry te maak van allerlei vrese en van 'n God wat wil straf. En ek dink jy is iets wat ooit gaan ophou. Ja. Ek dink jy kom oop op die punt. Ek verwonder my partykeer aan mense en ek oordeel hulle nie wat pas verkeerde ateïste. Ja. Ek het 'n mate van empatie sê, ek nie uit die hoogte nie. Maar dan sien ek ons hier op Facebook en oral hulle sê ek voel nou so vry, ek is nou skielik ja sê dit my lewe het verander, ek is so vry. Ja. Ja. Maar ek pense ek was jy. Ja. Ek het nie God afgelê nie, maar ek dink jy kan ooit as jy op 'n baie sekere en manier groot geword vir baie lank. Ja. En jy gaan en jy deur al die katastrofe en kinderkraas katastrofe kan jy vir al daai gaan. Jy kan net daai bewustheid net maar afskud. Ja. Dit sal altyd met jou wees. En dit is nie net enig sleg nie. Ja. Maar mens wil vryer en oper en anders oor God. Ja. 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 En dis die pad wat ek op is. Ja. Ek dink die hele ding, die term van vrees vir die Here, daai heilige vrees vir die Here. Ek dink dis 'n moeilike ding as dit gekoppel word met nasionalisme en sulke tipe goed, né? En ek dink die teenoorgestelde kant van totale vryheid bring weer dat 'n mens kan jy kan amper ronddobber want daar's weer niks geankerdheid nie. So dis amper asof 'n mens daai gesonde pole teen mekaar moet hê, né? Ja, en ek sê iemand wat respek het vir die tradisie. Ek is nie 'n gereelde kerkganger op hierdie oomblik, maar ek praat op wat vir die kante en ek het baie kerk is vir my baie nodig. Ek dink ek simpel om so te sê, kerk is so oud. Net as 'n instelling is dit so nodig in 'n gemeenskap om kinders te anker. Ek weet nie wat anker is, dit dalk nie die regte woord nie, om 'n verwysingsrame. Ja. Ja. En ek stel dit in 'n simpel manier wat ek dit stel en dit is nie so eenvoudig as net 'n verwysingsrame. Maar ek kan nie sien hoe kan ek weet nie hoe 'n mens sou ek gewees het en ek weet nie hoe gaan 'n kind wees wat nie die verwysingsraamwerk het van Adam en Eva en van Isak wat vir al daai stories, daai Bybel stories en na Jesus, dan kom jy in die stories. Daai stories anker 'n mens, stories anker 'n mens. Ja. En jy kan nou allerlei sekerige grappies maak oor hierdie ding was nou vals en hoe kon dit al daai goed. Maar as 'n waarheid wat stories bevat wat die wetenskap nie kan bevat nie. Ja.
Dat is die stories is ook een ware. Ja, ja. Op een ander vlak. Ja. Dat is een schrijver voor wie ek, ja. Nee, excuus, heb je toen niet eerder geval? Nee, nee, zoals ik zei, baie, ik denk je kent Karen Armstrong zijn boeken. Ja, en, ja, ja. En sy, so, wat jy aan die begin van die History of God sê, is dat daar van die vroegste tye af is dat tussen twee waarhede geonderskei. En dit is tussen die wetenskaplike waarheid, die waarneembare dinge, en dan tussen die mythologische waarheid. Ja. En daai twee staan op een manier gelijkstaande. Ja. Nie laat ek nou gaan, ek sê van, nou vol gebruik as ek siek is, of wat ek al verstaan ek wil, maar daar is het, stories bevat een oer waarheid, wat net so waar is, soos hoe ver die son van die aarde. Ja. Ek het een baie geliefde skrywer, Marcus Borg, wat vir my dit nogal help verstaan het, wat gesê het, die feit dat iets een mythe is, maak het nie minder een waarheid nie, nee. Precies, en dis vir my een belangrike ding, nee. Precies, dat, en dan mag jy, ja. Ja, en amper die mythologische is, ek grade goed en slim nie, maar ek lees op nogal baie, en die hele ding wat Jung gesê het van die collectieve onderbewuste, is amper as die onbewuste, as die mense binnenkant, functioneer op stories. Je weet net soos jy op een manier reageer as jy vitamine in jou lichaam. Ja. Vitamine A, dit, wat jy dit help. Maar stories help op een cellende manier vir jou geest, wat jy op jou siel, wat jy ook al in die binnenkant. Maar jy is net so nodig, net so nodig. Ja. Maar help, nou hier luister ook iemand nou na ons, wat nou hoor ons praat oor mythes, en wat nou dalk onmiddellik met een stuk ongemak sit, en wonder nou waarop stuur ons nou af? Is ons nou bezig om te sê, die Bybel is nou mythes, daai type goed, wat? Help bykie, dit is nou een moeilike vraag, en nou gaan jy nou na die theologie toe, maar probeer nou bykie vir iemand help, wat dalk nou hier sit, en skielik met nekhare, sit wat hier opgereis is en sê, hey, wacht, wat is hierdie twee nou bezig om oor te gesels? Vertel bykie, wat bedoel jy met, hoe leer een mens nou die waarheid uit die mythe uit? Dit is nou een moeilike vraag, maar... Ek het eindelijk enige theologische achtergrond. Vir myself het ek uitgemaak dat mythe is nie gelijk aan onwaarheid. Persoonlijk, mythe is nie gelijk aan, teenoorgestelde van mythe is nie vals. In die sin wat ons praat, as jy praat van die geestelike inhoude binnen jou. Myself, jy sê nou, maar, dat ek vir myself goed uitgemaak het, soos, die paradijs verhaal, Adam en Eva in die paradijs. Ek kan nie, ek vind enige iemand van, julle dit 7 dae en 7 nachte, al sulke wetenskapelike, laat dit 'n wetenskapelike verduideliking moet wees, vir hoe die aarde, of die hele al ontstaan het. Maar vir my is dit so een absolute krachtige storie, wat ek telkens in terugkom na toe in my eie lewe en myself hier verwys is die hele feit van eet van die boom van kennis, jy wil te veel weet, jy wil te veel, jy is amper te, jy is te, nie te miskierig, maar jy wil te veel weet, jy wil te groot greep op jou eie lewe, jy wil te self te veel be, en dan wil jy nog jou onskuld opbou, en dit werk nie so nie. Hoe meer jy weet, hoe meer op een manier, en as jy daar gaan peter, dan gaan jy ons ook verloor, en dan gaan jy uitgejaag, en ons uitgejaag. Ja. En dan, hoe kyk jy nou na politici bijvoorbeeld optree, wat, ach, van lang voor apartheid, van apartheid sê, maar wat is dus apartheid? Dit is een poging om die paradijs te herskep. As Maleba op een verhoog klim, en sy lawaai maak, kyk ek wat in, hy identificeer een vijand, en dan probeer hy een paradijs vir die mense skep. Yes, dit is politie. Wat het Donald Trump anders probeer? Ja, precies dieselfde. Donald Trump is die ongeerste karakter, maar dan sê mense, kyk wat hy, hoe goed is hy die ekonomie gedoen. Want hy probeer een paradijs op aarde skep. Daai verhaal word oor en oor opgevoer. Ja. Van om een paradijs op aarde te skep. En dit is waar alle tiranne, alle in sy goed vanaf vanaan kom, is om daai ou verhaal word maar net weer opgevoer. Ja. En lang nadat ons leef, gaan het nog aanhou. Ja, en jylle ding van Isaac en Abraham, is Abraham wat vir Isaac moet gaan offer. En die ding is, wat is sien in sy pa ken nie die story?
Verstaan wat ik bedoel? Nou kan mensen zeggen, nee, daar kan het niet precies zo gebeuren in die tijd, en wat is God laat dit toe, dat, ek het al ergens gehoor, Richard Dawkins, of een van die ons gaan so die era of preservations, oor hierdie Isaac verhaal, wat er verskrikkelijke tiran van een God laat toe, dat pa sy seun moet gaan offer. Dit is nie raar, die story is verhoudings tussen seuns en pa. En daar is een oerwaarheid daar, waar die story, ek onthou die vrees wat ek in die sub A klas gehad het, toe die juffrou vir ons daar ene vertel het, weet, wat is het met teken op school, ging die Bybel vir al die teken. En hy vrees wat ek gehad het, gaan my pa my nie ook in die ding, en dit is een oer ding. En dit, of hy story waar is, Isaac en Awa, dit is in sekere sin nie belangrik, dat hy story is so waar, dit word weer of weer opgevoed. Dit is maar hoe ek het myself uitfigure. Ja, nee, jy help. Jy verwys dat mense baie keer sal sê, maar watter God kan so wees? Hoe dink jy oor God? Hoe meer ek daaroor dink, hoe meer weet ek nie. Regtig, ek weet nie. Ek huiwer amper om met persoonlike terme van God te gaan praat. Ek druk myself telkens my swak uit. Maar is net die groot mysterie. Ek deel en wat ook, ja, maar wat ook op 'n baie vreemde manier, op 'n baie vreemde intieme manier ook betrokke is by jou. Ja. Maar as ek vir jou sê, ek het nou dit eergister ervaar wat my hoender vind, dan gaan jy dit ook nie eintlik regtig verstaan, ja, en dink jy, wat is hierdie ou, jy het gesê. Ja. Sê, op 'n baie intieme vlak wat jy amper nie vir 'n ander persoon kan, is daar ook 'n teenwoordigheid. Ja. En ek wil ouens soos terug het na die van sogenaamde nuwe ateïste, hulle sal hulle gate uitgeniet met my lag as ek dit goed sê. Maar ek ervaar dit so wragtig waar God se teenwoordigheid soms verdwyn. Ja. Ek wil nie eens praat van hy nie. Ja. Hierdie groot misterie. Ja. Daar's 'n teksvers wat as iemand dit vir my moet vra, dan dis een tekst in 1 Johannes 4 wat sê, niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, dan het God sy doel met ons bereik. Nee? Sê, ek dink ook, kom maar weer terug daarna, dis die ding van die ander, van die mense, en dit kom op alles terug daarna toe, en ek self is baie cynies, maar ek herinner myself ook naand, en ek weet nie vers wat die vers het, is waar dit staan nie, maar die hele ding van die huis van die Here het baie kamers. Ja. Laat manier, mense verskillend glo, laat mense verskillend na die groot misterie toe kom. Maar ek self is baie cynies oor mense wat God se naam te veel rondgooi. Die mechanic waar jy inkom, waar die Bybel op die tafel he, of die ou wat jy op iets wil kom verkoop met die Bybel, ek hardloop dadelijk. En ek het al met sulke ouens te doen gehad, en al sulke goed, is ek, ja, ek is sinies oor daai ding. Vir my is die hele ding van mense, hoe jy met ander mense optree, en die ander mense sien, is my oneindig meer belangrik as om siele te wen, op 'n manier. Ek dink mense moet amper, en ek sê dit in groot huiwering, mense moet my nie verkeerd verstaan nie, maar mens moet in 'n sekere sin amper meer mense na die mensdom toe bekeer. Jy is nou teoloog. En ek weet, daar is nou klomp mense sal sê, ja, maar ek wil sê die kerk word te wêreld en al die goede. Maar die mysterie is te groot daar buiten vir my. Ja. Nou, so ek sê, ek is net ook sinies waar mense wat gedurig wil bekeer en ek is al op 'n begrafnis, en ek het 'n sekere woede daaroor in my, oor my verloofde wat haar eie lewe geneem het. Ja. En op 'n begrafnis was daar 'n pastoor, en jy sal dit nie glo nie, Jeronel. Ja. Hy het 'n bekeringsboodskap. Ek weet. Hy het nie sagte woorde gehad vir die familie nie, want ek het nie regtig geken nie. Ja. Hy het op die ouend aan die einde van 'n begrafnis vir 'n vrou haar eie lewe geneem, het hy 'n bekeringsboodskap gehou, en gevra, is iemand hulle hart vandag vir die Here wil gee om die pastoor te verstaan. Ja. Dit is een van die banaalste goed wat aan Here lewe gesien. Ek dink dit is breed. God was totaal afwesig vir my, hy hele begrafnis. As hy net daar ingekom het, en skies het, is verskriklik veroordeling, maar dit is baie naby aan.
As hulle daar aangekom het en gesê, kom ons vat allemaal saam en het ons allemaal kan het, wat het al. Dan was God vir my daar gewees. Ja. Maar toe hy begin met sy bekeringskoue, bekerings, met daai gewone kleeshuis, toe God my verdwijn. En ek wil ook daar skryf, of toe met die ou gaan praat, en van gevraag, en sê meneer, wat het in jou kop aangegaan? Maar weet jy nou, wil ek jou uit dit tyd iets vraag? Hoe word, ook jy wat nou baie met mense te maak het, hoe word mense gesond na sulke woorde wat mense, waar mense verwyder word van mekaar? Waar, verstaan jy wat ek probeer? Ek probeer nou dink, jy gaan definitief nog iemand anders sit wat luister, wat daai gevoel het van iemand het my regtig met hulle woorde te nagekom. Hoe kom een mens oor dit? Hoe kom jy oor dit? Dat is nie makkelijk nie, maar het is makkelijk om te sê vergewe net, het is makkelijk om al die woorde rond te gooi, maar het is, alles is op een manier een proces, ek hou nie van die woord proces, maar is een ding wat aanhang. Is een, al wat ek vind vir myself, is, en ek, ons allemaal ervaar hierdie type goed, vooral baie, amper van dag te dag, goed is op oor Facebook en oor sociale media, waar mense mekaar eenvoudig sleg sê, ja. En net wegstaan. Ja. Dan sê dit, dit pla my hierdie goed. En ek word self op kwaad, en ja. Ek doen baie doelbewus om met die draai te gaan stap, en die woorde terug te gooi, want woorde hou aan. Die woorde in iemand se plan. En dat ek vir sulke simpel goed nou begin uitwerk, en so ek sê, ek word net so kwaad, en ek krij dit nie altyd reg. Ek gaan kyk na persoon as so profiel bijvoorbeeld. Weet, as jy nou iemand op Facebook het my sleg gesê, of iemand anders vir dit my sleg gesê, dan kyk ek, en dan sê, die ouwe hond vast, of jy weet, hier is een kat in die familie, of jy weet, of hier word afgeneem met sy ma in een hospitaal bed, en dan denk jy, ek het al vir hierdie pastoor op het bereik, en het sy goed ook al gaan kyk, en dan denk ek, sê, dis een ouwe, het die probleme met sy haare, en hy probeer het recht kom, en dan probeer ek hom voorstel voor die spiegel, hoe alleen hy al goed voel, en hy is ook maar, jy weet, hy wil ook nou maar sy ding doen, en ek dink, dis al wat ons mekaar op die aarde kan doen, is om mekaar sympathief mekaar te soek, en ons allemaal sik te doen. Ek het bijvoorbeeld, klink half malerig, maar hierdie ding van om sympathie te gaan soek by ander, of vir ander, maar dit is nie jammer gehad nie, maar ek probeer my voorstel hoe lyk mense as hulle slaap, het jy al mense gekropge wat slaap? Ja. Ek kan mys nie vir iemand kwaad word wat slaap. Ja, weerloos. Dit is absoluut, jy is so weerloos, nie? Jy kan nie vir mense kwaad word wat slaap, nou denk ek, hoe lyk Donald Trump as hy slaap? Weerloos. Absoluut, die haare hang so bietjie. Wat is die bedkassie? En die staat die ouwe op, weet. Ek kyk homself, die type proces, om vir mekaar, wat ek nou maar probeer, om die liefde te vind. Want hou so in die greep van jou eie woede. Hou is baie in die greep van jou eie woede. Wat is ook wel goed. Dat is een sinnetjie wat ek altyd sê, ons het genoeg slim mense, wat regtig baie wonderlike dinge kan doen, maar ons het goeie mense nodig. Daar is slim mense wat baie brug kan bou, van een land na, of van een eiland na ander eiland toe, maar die brug wat tussen mense gebou moet word. Dis die type mense wat ons nodig het. Nee? Kan ek jou iets... Ja? Nee, maar ek kan sê wat ek wil herhaal is, of sê, is soveel mense wil goed wees. Mense wil goed wees. Ek dink as bitter met mense, en wat rarig wil sleg wees. Of die, maar mense het, ek weet nie, het onsekerheid wat mense maak, dat hulle so raak, en dan gryp hulle enig iets aan, en dan, maar ek vat myself ook. Het is baie makkelijker om kwaad te word, of om iets te vind wat jy nie van hou nie, as wat jy van hou en wat jy mooi is. Het is baie makkelijker. Is dit hierdie ding wat ons sonde noem? Want ek is baie versigtig
vir hierdie begrip sonde. Ja, ons dink aan sonde as weet, hierdie lysies, nommer 1, nommer 2, ons het nie dit gedoen nie. Ek het nou die dag vir mense gesê, ons sit mense onder tug vir sekere goed, maar ons sit nie mense onder tug as hulle 'n arm persoon langs die pad sien staan en nie vir hulle kos gegee het nie. So ons het, so ek is baie versigtig vir die begrip sonde. Dit gaan, vir my gaan het eerder oor daai woorde van Micha wat sê dat jy bedagsaam moet leef voor jou God, né? Die Engelse praat van to be humble before God, né? Dit kan onthou. Ek het baie, dit baie vir my, as ek nou daar oor self dink in my eie lewe, is baie gaan oor ego, oor self, oor, en sonde leef my amper daai ding van om jouself te laat geld. Ja. Maar jy kan ook, ek sê nie, jy moet van een slapperige ou wees, wat net alles sê, is reg, en sê toch goed om staan vir iets in die lewe. Maar daai ding wat hier binnen is, wat daai ego, ek dink die oosterse geloof, leef baie klein daar, die verlies van ego, en ego, weet ek al meer. Daai ding hier binnen, daai stem hier binnen, daai ding wat aanhoudend kom. En wat selfs vir jou sê, dit is dit maak van my, ek het nie vir jou gebeur nie. Dan gee jy iets vir iemand, hier by OK Foods, staan hy, en dan sê ek, hy donder staan weer dan. Dan gee jy maar weer van iets. En dan, as jy weg gaan, dan kijk jy, eindelijk is ek iets vir bad in. Verstaan, en ek moet nie uit, is nie waarom het jy vergeet nie, dat jy die strijd, want die ego wil jy altyd krediet ook hee. Hy wil jy altyd krediet hee. Kan ek gaan net hier, ek my hoofd afneem, en dan staan ek op Facebook, en dink die mense, nou is hy lekker oud, goeie bra, weet, en so. En dis daai ding ook, wat jou, hy los jou nie. En ek wil jou kla, daai ding kla jou nie. Wanneer jy vir iemand iets gegeet, en dan wil jy nog beheer oor hoe hulle dit moet hanteer, nee? Bedoelende, hulle moet het daarom nou net nie deurtrek nie, want jy het dan nou vir hulle gegee, nee? Ek weet of jy die reaksie krijg, ek krijg dit, dan rij jy ons nou op die pad, nie so'n Weskuspad, Kaap toe, mooi pad, met een groot, baie geel streep, ek gaan altyd in op die geel streep, en dan kom iemand verby, en dan sê die persoon nie vir jou dankie. Ja. Dan gewoonlik flits ons misschien ligte vir mekaar. Ja. En dan gaan hy net vir my dankie. Ek kan nou iets gedoen, jy sê nie, is my dankie, jou simpel, weet. En dan denk ek, ja, maar dis hier die heren waarom ek het gedoen het, dat hy vir my dankie, ek was nice gedoen, hy is wel bezig met iets anders as ek kop. Ja. Dan sê, is maar moeilik om mens te wees op my neer. Dit is ook om leidingstyd vir ons goed is, nee? Van leidingstijd gepraat, is dit vir jou is dit vir jou 'n periode in ek wil amper sê kerklike jaar, maar dit is net dominees wat so praat, maar is dit vir jou 'n tyd in jou geloofslewe wat vir jou 'n belangrike tyd is? Ja, jou 40 dae leef op my tafel. Ja, ek dink dit is baie belangrik. Dit is belangrik om daai proces deur te gaan, want dit is vir meneer Jesus wat dier een ding is, dit is nie een rechte woord om te sê nie, maar dier een verskrikkelijke en op jou klein manier die ding saam te herleef. Amper ook, dit is wat stories weer. Ja. Dit is wat stories weer, kom story van Jesus, en dit is ook een story. Dit is van allerhande bekleierij oor ons matte oor wat was waar in Jesus' lewe en wat nie en dit en dat, maar op die ou in die structuur van Jesus' lewe, van sy geboorte en dan en dit en al die pad na sy kruisiging toe en opstanding is ook een geestelike proces wat het uitdeel. Ja. Sê, ek gaan nie met die ou redeneer of iets oor sekere goed en nie dit gebeur en nie dat gebeur en nie dit so gebeur en nie dit so gebeur. Dit is my rarig so belangrik, die story van Jesus is my baie belangrik, ja. As jy sekere sin of was die geestig geskiedkundig ware van die. Ja. En dit is die story van self-aflegging. Ja. Hoeveel is ek bereid om self af te leef vir iemand? En al die, ek dink dis waarom het, dit is baie interessant, laas jaar was die grendeltijd ook precies hier al oor oorlijdingstijd geval. Jy is wereld, ja, dit is al my baie betekenis vol. Ja. Vir my is die opstanding weer die ek wil ook die woord story gebruik, het gaan nou nie oor
het dit gebeur, het dit nie gebeur nie, vir Christene weet ons, maar die punt van, dat daar, jy is nie vasgevang in ou goed nie, nee, jy kan, daar is nie tyd, nee, ons hoef nie op ou patrone, wat verlede jaar gebeur het, of wat die vorige, of die slegte dinge, ek is nie een gevangene van dit nie, dis wat vir my die opstanding so mooi maak, daar is een alternatief, nee, een nieuwe lewe, nee. Kan ek jou gauw bykie vir jou vraag, een van die goed wat ek nu nogal altyd oorwonder is, hoe denk jy oor hoop? Hoop, ja, eerste plek, ek dink daar word baie gesmokkel met hoop, daar het baie hoopsmokkelaars, ons het vals hoop skep, en dit klink nou verskrikkelijk veroordelend, en ek nou weet wat dit ware hoop is, ja. Maar ek word verskrikkelijk kwaad vir vals hoop, smokkelaars met vals hoop, ek praat hier net op geloofsgebied, en ek praat van, sien op, om het in die naam te noem, ons hier in Suid-Afrika politisch, ouwens wat allerhande beloftes maak van die Weskaap, wat het afstig, en dit, seker bestand is, dit is een debat werk, in een mag en die, of dalk op een geier vlak, maar die punt is, dit gaan nie binnen volgende 80 jaar gebeur, dus, oomelik is mense met sikker goed te geel, van wat ek waar, en ach, ek kan, so op politieke vlak is al baie hoop smokkel, wat ek word kwaad, maar hoop is eindelijk een moeilike ding, op een persoonlijke vlak. Dit is nie, ach, ek sê dit sleg nie, ek sê dit met groot, en ek sê dit sagjes, en ek sê dit met dankbaarheid ook, want ek ontvang ook soeke kaartjes en goeders wat mense vir jou WhatsApp of wat ek al met een mooie boodskap, een mooie woorde op. Maar dit is goed om het te lees, en nie so, maar dit skep nie eindelijk veel hoop nie, maar ek sê nie mense moet dit nie doen nie, ek ja. Word jongen. Hoop het moeilik, en hoop is vir my, hoop sonder iets te doen, beteken niks, hoop is nie woord nie, is net woord nie, hoop is, ek gaan te same om het iets te doen, om letterlik iets vir iemand te doen, en daarin leer hoop, hoop is een moontlikheid, hoop is nie een gegewe, ja. En die moontlikheid, is die moontlikheid om iets vir iemand anders te kan doen, ja. Daarin leer hoop vir my, hoop leer nie, in allerhande plannen uitpraat in een mag en doen of in een coffee shop. Ja. Hoop letterlijk om dis die werk, hoor. Die sypaaikies kon te maak. Ja. Dis die werk, hoor. Ek weet jy is een depressieleier, ek is ook een wat uit die familie uitkom met baie ernstige depressie en wat vanuit ek hier op ek was waarschijnlijk al een baie ernstige depressieve tiener gewees, maar ek het later my twintigs met medikasie moes begin en kyk, ek wil amper sê, ek sal nog sonder my kunsbeen loop, maar jy gaan nie vir my kry dat ek nie my antidepressante drink nie, omdat ek weet hoe diep swaar my depressie kan raak, nee. Ek weet, jy is betrokke by is dit een NGO, hoop, een plek. Nee, ons het ons eie, die swart hond, ons noem maar die swart hond. Dis reg, vertel my net, gauw bykie meer van dit. Dit is eindelijk een lang story, ek sien ons tyd raak, man. Dit is een lang story, ek het na net so dood, wat my verloofde wat haar lewe geneem het, besef ek moet iets doen. Want ek het baie oor, ten spyte van die feit dat ek self depressie op een lang pad my maat gehad, maar ek het nooit so diep depressie leier gesê, dat ek eerst geweet het wat bipolair depressie is. Ek het na, net so dood is rarig uitgevind, laat in die naam genoem in Google. Maar langs die rekening, ek het gevoel ek moet iets doen, om mense bewust te maak, maar ook vir myself. En het is misschien die pad vir my geweest, want ek is het enigste kind, het is verskrikkelijk, ek skryf selfsugtig in my wees, het is ek selfsugtig, ek myself. En ek self wil mys, sikke tel my, julle besef, hier is een moontlikheid om beter te word. En is het daarom iets vir iemand anders te doen. En toe ek toe die project maar so begin, toe ek vir Erna Oosthuizen ontmoet, wat sy man ook sy eie lewe geneem het, en sy is nou saam met my ontmoet. En die swart hond ding, en ons maak goed, en weet ons van allerhande meer goed doen, maar ook een ruimte is net skip. Het klik meer, dus jy sê, as jy ernstige depressie het, moet jy professionele hulp kry, en medikasie is het nodig, en sikke goed. Maar ons probeer vooral vir mense een ruimte skip. Dus baie virtueel op die oomblik, maar ons het al 2, 3, 4 geleenthede gehad. En ook mense wat met mekaar in verbinding brak, wat met mekaar net kan praat, sonder dat daar enige oordeel. Want ek dink, dit is een van die groot dinge wat my pla van die wereld,
dat is baie dinge, maar is daar is nie genoeg respect vir gebrokenheid. Ja. En dit is waarom ek ook so anti-Trump is, en sorry ek het nou weer sy naam genoem, want hy is nou meer as het een mens, is hierdie geest wat in die wereld los is. En dit kan ek vir Malema ook sê, die hof nie meer. Maar anyway, hierdie hele, dat jy moet kragdadig wees, jy moet voortstoom, jy moet standpunt inneem, en ek sê nie nou, jy moet een slap hee wees. Ja. Maar daar is nie genoeg, respect vir gebrokenheid, vir om nie goed te voel soms. Nie antwoord te wil soms. Kijk eens, die mense wat jy die minste kan vertrou in jou leven, is die ou wat dink het aan die antwoord. Ja. Hy is gewoonlik die wreedste van al. Want as iemand nie na sy antwoorde of haar antwoorde gaan luister nie, gaan hulle taai raak mee. En daar jylle ding, hierdie ruimte te skep vir mense wat depressie het, en is al raar, jy mag soms al wees. Is al raar, is raar. En die geweldige vroegings wat mense deurgaan, wat mense het doodgestat, wat hulle mense het self dood gekies. Ouers wat kinders verloor het, die vroegings is beskik. Net, wat jy kan ons net probeer lewe so uitruid. En mense bring wat hulle na mekaar toe uitruid. Ja, ja. Eintlik net omgeen. Ja. Nie omgeen, ja. Om vir mekaar om te gee, nee. Ja. Ek sal baie graag weer met jou wil gesels, want het hoef my, daar is nog so baie goeders waarover ons so kon gesels, nee? Ja. Oor een stikkende wereld. Sê, ja. Nee? Ja. Dus, ja, ek hoef jou ook dankie sê, ek het jou woestijnboek, die woestijn, die woestijn wijs het. Ja, en dit ontdek, en ook daai in net tyd, ek het hier by die toekonkulere in die mol gekoop, dit vir baie beteken, dat hy terugkeer amper na een sekere eenvoud, en na weer te gaan soek na die ou waarhede nie vir jouself te ontdek. En dit het vir my baie beteken, dat vir jou dat is. Ek het dit maar vir myself geskryf, nee. Want dit was in die tyd toe ek het nodig gehad het, nee, ja, dat ek het geskryf het. Maar ons gaan weer gesels, want ek is seker daarvan mense sal nog meer wil luister, nee. En ek dink, ons moet meer praat oor hoop, oor hoe doen ons hoop, nee? Want as het een werkwoord is, hoe wys ons hoop, hoe leef ons hoop, nee? So, ons gaan beslis weer gesels, ons het net een half uur in hierdie program, en ons half uur is voorbij, nee? Ach, so, dankie, en dit het vinnig gevlug, en baie dankie. Ek moet vir jou dankie sê, nee? Baie dankie, Dana, dis lekker om met jou te gesels, hoor. Lekker, dis al baie lekker, dankie. Dana, ek wil vir jou baie dankie sê, dat jy saam gesels het, en vir allemaal van julle wat saam geluister het, wil ek ook dankie sê daarvoor. Dis elke keer een voorreg om veelkleurige mense in mekaar se levens te kan inbring en so bykie ons levens te verryk. Mag jy hier dit wat jy vandag gehoor het van hierdie veelkleurige man met passie jou eie lewe leef, en mag dit een sagte lewe wees. Mag jy sagte voetspore in ander mense se lewens leef. Mag jy hoop bring daar waar mense hooploos is, op 'n sagte manier. Volgende week luister ons na Reinhard Hugo. Daar is nou vir jou 'n ander veelkleurige man, 'n begaafde man. So tot volgende woensdag. Mooi week vir jou en 'n veelkleurige lewe.